Die Griekse woord vir inspirasie wat ek liefs nie gaan probeer uitspreek nie, beteken letterlik God geasem. En 'n voorbeeld van waar dit gebruik word is 2 Timoteus 3 vers 16 wat sê die hele skrif is deur God geïnspireer, deur God geasem. En as ek dit op my beurt weer inasem, dan het dit groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en die regte lewenswyse te kweek sodat die man of vrou wat in diens van God staan volkome voorbereid en toegerus kan wees vir elke taak. Die oorsprong en die bron van inspirasie is God. En die toets vir ware inspirasie kry ek uit die HAT se definisie en dit sê inspirasie wakker aan. Dit maak intenser, dit verskerp, dit verdiep, dit verhef, dit bring in vervoering en in beweging, dit beïnvloed, dit besiel en dit verlewendig. So nou moet ek vra, is dit waar van wat jy op die oomblik inasem? Nie? Wel asem uit en asem reg in, want ons kan beweeg.